Verlede keer het ons Jacob tot by hierdie plek gevolg. Bethel of Luz, soos hy vroeger genoem is. Hy was so bang dat die inwoners miskien vir sy broer Esau so vertel dat hy daar is, dat hy daar die nacht maar in die veld deurgebring het. Maar daar die nacht het sy skuldgevoelens om heeltemal verpletter. Moedeloos het hy 'n klip vir 'n kopkussing nader gesleep en oor sy haglike toestand gepeins. Eindelijk het Jacob alles verloor. Het jy alles verloor? Die bietjie vriendskap wat dan nog tussen hom en Esau was, is totaal verwoes. Hy het sy pa se respek verloor, hier onder die sterrehemel slaap hy. As gevolg van Jacob se bedrog het hy ook sy eie selfrespek verloor. 'N oomblik van tevore was hy rykmanskind met sekuriteit. Nou lê hy moedeloos onder die sterrehemel met 'n kerie as sy besitting. En toe Jacob op 'n laagtepunt was en alle hoop plat vaar het, het die God van sy vader, die leer Jesus, langs hom kom neersit. Jacob is uitgenooi om met hierdie leer na God se guns en vergifnis terug te klim. Wat 'n boodskap! Jesus is die mooiste boodskap in die hele Bybel. En ek hou van die metafore wat daar gebruik word om hom te beskryf, 'n leer. 'N leer dat jy hoor klim. God die Vader gebruik nog steeds vir Jesus die leer om vir jou en my te nooi om na hom toe te klim. En het maak nie saak, my dierbare vriend, hoe laag ek en jy geval het nie. Jesus die leer is lank genoeg om hom te kan bereik. Wat 'n heerlike gedagte. Met hierdie leer gaan ons binnekort uit ons sondige natuur in die sondelose van natuur van Jesus instap. Dit gebeur by die wederkoms. Ek sê dankie vir daai leer. Eers word ons van die skuldlas verlos. Dan van die mag van sonde. En uiteindelik word ons van die aaklige, walklige teenwoordigheid van sonde verlos. Die digter skryf, daar is 'n plek van troos so soet, dig by die hart van God. Die plek waar ons die Heer ontmoet, dig by die hart van God. O Jesus my verlosser, kom van die hart van God, die leer, en voer ons wagtend voor U tot by die troon van God, om te dink dat sondaars soos ek en jy uiteindelik in sy troonkamer na sy glorie gaan kyk. In die droom hoor Jacob hoe die Here met hom praat. Luister na hierdie pragtige boodskap. Genesis 28, 15 en 16. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek beloof het. Kan ons hierdie woorde ons eie woorde maak? Natuurlik. Ek is 'n Jacob en jy. Dis wat die Here vir sondaars sê. Daarom wat ek so lief is vir hom. Hy spesialiseer in sondaars. Die God van die sterre sê, hy is nie ver nie. Hy is by ons. Hy wat reg is, is by ons wat verkeerd is. Hy wat rein is, is by ons wat onrein is. Hy wat mooi is, is by ons wat lelik is. Wat 'n liefde! Hy wat ewig is, is by ons wat tydelik is. Hy wil baie graag intiem naby ons wees. Kyk, nie almal wil jou vriendskap hê nie, maar God smag na jou vriendskap, my dierbare vriend. Hy wil jou vriendskap geniet. Praat met hom en luister na sy stem. Jacob het wakker geskrik en gesê, die Here is op hierdie plek en ek dit nie besef nie.
So dikwijls beland ons ten die grond van selfverwyd en vernedering en hulpeloosheid. Onthou wanneer dit gebeur, die Heer is op daardie plek om ons op te tel. Hy optel liefde. Die Vader is gereed om Jezus die leer langs elke verslaan mens te kom neersit. Een moedeloze Jacob het die vorige nacht in die slaap geraak, maar een volmoed Jacob het die volgende ochtend wakker geworden. Dit is wat die Heere nog steeds vir die moedeloze mens met nieuwe moed wakker maak. Hy wil ons wakker maak met nieuwe moed. Dis wat die Bijbel ook vir ons sê. Maar dit sal ek ter harte neem. Is mooi woord, mooi taal hierdie. En om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Ons kan al allemaal lank al dood gewees het. Maar deur sy liefde het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Besef jy wat beteken hierdie woorde? Nie allemaal het jou lief nie. Maar God het jou lief, my dierbare vriend, met een verskrikkelijke liefde. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke morgen niet. Hy al vroeg opgestaan en sy teenwoordigheid ervaar. Die trou is groot, roep Jeremia uit. Daar is hy nog so vriendskap soos die vriendskap met hom nie. Hier waar Jacob wakker geworden, denk ik. Wanneer je morgenochtend wakker wordt, lê net zo rukkie stil en denk daaraan hoe goed die Heere voor jou is. Niet aan jouw fouten niet, maar hoe goed die Heere voor jou is. Tel jouw zeningen één voor één. Begin die dag met die overweldigende besef van die goedheid van die Heere. Toe lig Jacob sy voete op en gaan in die land van die kinders van die ooste. Ek hou hiervan. Toe lig hy sy voete op. Dis die teenoorgestelde van voete sleep. Hy het so daar aangekom, maar hy is so daar weg. Die Heere wil hy, ons moet ook ons voete lig en na sy verlossing toe stap. Wat beteken hierdie uitdrukking? Dit is so mooi. Hy het met nuwe opgeruimdheid sy weg voortgesit. Die vorige aand was al vier sy wiele pap. Nou was elke wiel van voorneme so ongeveer 3 bar gepomp. Hy kon die lang pad vat. Die lang pad van die lewe. Psalm 30 vers 6, waarlik sy toren duur net vir 'n oomblik. Het is nooit lang nie. Hy brand ook die mense vir ewig nie. Sy toren duur net 'n oomblik. Maar sy goedheid lewenslank. Wat 'n gedagte. Gisteraand was daar nog trane en vanmôre lag ek alweer. So gaan die wederkoms wees. Die huil gaan verander in 'n ewige vriendelike lag, gelukkige lag. Jacob neem 3 weke om ongeveer die 800 kilometers te reis tot hier by Padan Aram. Hy sien 'n meisie na die put aangestap kom. Nou, 'n man is maar 'n man. Jy evalueer as jy 'n dametjie sien. Hulle twee het geweet dat hulle vir mekaar bedoel is. Soos hulle in Engels sê, love at first sight. Ek hou van hierdie stukkie romanse. Maar by elke romans is daar ook 'n stuk pyn. Kom ons gaan aan. Het jy geweet, sy sal jou vrou word, my vriend, toe jy haar vir die eerste keer gesien het? Waar het julle mekaar die eerste keer gesien? Weet nie met almal nie, maar het met Jacob gebeur. Het is die een groot wonder van die lewe, dat die reaksies in jou siege plaasvind, wat streelend is. Daar is nog iets soos liefde nie. Daar is so baie liedere geskryf oor liefde. Dis wat met Jacob gebeur het. Hy het 'n nuwe liefde ontdek. 29:10,
Toe Jakob vir Rachel, die dochter van sy ma se broer, Laban, sien met haar pa se kleinvee, het Jakob nader gekom en die klip van die put af weggerol en Laban se kleinvee laat suip. Met een hart wat in haar keel klop, hardloop Rachel huis toe om vir haar pa van hierdie fantastische oud te vertel, wat sy by die put ontmoet het. En weet pa wat? Hy is dan die Rebekka, pa sy eie sister, sy seun. Met ander woorde, hy is ook my neef, pa. Pa sal tevrede wees met hom. Sy vertel hoe hoflik en charmant hy was, en dat hy haar gesoen het. Nie in een moer by boom nie, maar haar by die skabe wat kom suip het. 11 en 12, en Jakob het Rachel gesoen en sy stem verhef en geween. En Jakob het Rachel vertel dat hy haar vader sy broer en die seun van Rebekka was. Broer word op baie verskillende maniere gebruik. Daarop het sy geloop en dit aan haar vader vertel. Toe Laban die tyding hoor van Jakob, die seun van sy sister, loop hy om tegemoet en omhels hom en soen hom. Dis nou weer een ander soen hierdie wat nie so lekker was nie. Eindelijk een Judas soen gewees, soos ons later gaan sien. En bring hom in sy huis en het aan Laban al hierdie dinge vertel. Padam Aram, soos ons een bykie later sien, was Laban een man wat altyd na winskoop gesoek het. Nogal baie soos Jakob, so hier is twee besigheidsmanne wat op mekaar losgelaat word. En toe hy hoor van hierdie gawe kerel, het hy baie vinnig vir Jakob by die put gaan opsoek. Toe sê Laban vir hom, waarlik, jy is my been en my vlees, en hy het by hom 'n volle maand gebly. Die maand was genoeg om te sien dat Jakob 'n uitstekende werker was. Jy kan mos 'n leihard en 'n A-type persoonlikheid dadelik raak sien. En nou vir die besigheid. Kyk, hy het 'n besigheidskop gehad hierdie Laban. Daarop het Laban aan Jakob gevra, sou jy my verniet dien? Omdat jy my broer is, sê my wat jou loon moet wees. Kom ons gesels oor die salaris. Een oggend aan tafel, terwyl hulle ontbyt gehad het, het Laban met Jakob begin praat. Jakob, sê my, waar het jy jou kennis van boerdery opgedoen? Want ek sien, jy weet van al hierdie goed, man. Was jy op een of ander landboukollege gewees? Ek verstaan, jy is 'n veeboer, Jakob. Dink jy, jy kan die gehalte van my kudde verbeter? En Jakob sê my, wil jy nie saam met my in besigheid gaan nie? Wil jy nie saam met my kom boer nie? Jy moet net sê wat ek jy moet betaal. Ek wonder wat Jakob gevoel oor hierdie aanbod. Rachel sit so skuins oorkant om. Sy loer so vir Jakob. Gedurende hierdie eerste maand het hulle mekaar baie beter leer ken. Een aand terwyl hulle by mekaar kuier, het Jakob vir haar gesê, raai wat, ek wil graag met jou trou. Dames, kan julle onthou toe julle mans dit vir julle gesê het? Ongelukkig kan hy nie vir haar 'n bruidskat, 'n lebola betaal nie. En nou hoop sy maar dat Jakob genoeg geld by haar pa sal kan verdien, of so dat hulle binnenkort kan trou, bietjie troe sou by mekaar maak. Hulle loer skelmpies vir mekaar, en as hulle mekaar sien, is haar blydskap. 16 en 17, en Laban het twee dogters gehad. Hierdie ou slim hoor. Luister wat nou gaan gebeur. Die naam van die oudste was Lea. Sy het nooit 'n kerel gekry nie. Die naam van die jongste, Rachel. En Lea het dowwe oë gehad. Maar Rachel was skoon van gestalte en mooi van aansien. Sy het soos 'n Coca-Cola botteltjie gelyk. Pragtig mooi, binnekant en buitekant. Vers 18 en 19. En Jakob het Rachel lief gehad. Hy was tol verlief op haar, met 'n liefde daarbo. Daarom het hy gesê,
Ek sal 7 jaar dien vir Rachel, die jongste dochter. Hy praat met hierdie besigheidsman Laban. Toe antwoord Laban, dit is beter dat ek haar aan jou gee, as dat ek haar aan 'n ander man gee. Bly by my, bly by my. Rachel se hart klop hier in haar binneste. Sal hy regtig 7 jaar lank vir my werk? Kan het nie glo nie. Ek het gedink as hy so 'n jaar lank vir my werk is, sal het oor genoeg wees. Wat sal hy gewillig wees om 7 jaar vir my te werk? Dit is een mooie story hierdie. Is ek regtig so baie werd vir Jakob? Is jou vrou so baie werd vir jou? Sal jy 60 jaar by haar bly? Is jy bereid om 7 jaar vir jou meisie te werk, om met haar te kan trou, my jong vriend? As jy haar waarlik lief het, sal jy. En jong meisie, sal jy bereid wees om 7 jaar vir jou kerel te wag, soos Rachel 7 jaar vir Jakob gewag het? As jy ja sê, beteken dit, dat jy hom baie lief het, en ek hoop dit sal goed gaan met julle huwelik. Dis nie Jakob en Rachel hierin nie, dis my vriend Walter. Ons het saam gaan navorsing doen by plek met die naam van Kartimus, in die omgeving waar hierdie drama afgespeel het. Eers het Jakob en Rachel die jare afgetel, 1 jaar, 2 jaar, 3 jaar. En in die 7e jaar het hulle die maande begin aftel, en toe die weke. Hulle het mekaar se swakhede en sterkpunte leer ken. 7 jaar, 7 sakke sout opgeëet. Niemand is volmaak nie, terloops. Paartjies wat vinnig trou, kry nie altyd die geleentheid om mekaar se nikke, gewoontes en geaardhede voor die troue goed te leer ken nie. Wat die alledaagse konflik aan betref, is hulle feitlik nog vreemdelinge van mekaar. Te laat ontdek talle paartjies dat hulle nie by mekaar pas nie. En die gevolg is lewenslange ellende. Miskien is jy 'n slagoffer van so'n situasie. Weet nie. Jakob sê vir jong mense, as jy dit oorweeg om met iemand te trou, moenie te haastig wees nie. Kom ons vra vir Jakob om te vertel hoe dit reg gekry het om so lank vir Rachel te wag. So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel. En hulle was in sy oë soos 'n paar dae om het haar lief gehad het. Het was seker nie van die begin af so nie. Dit het gevoel soos 700 jaar. Maar aan die einde het het vir hom gevoel soos 'n gedagte. Hy het gekry wat hy gesoek het. Het hy. Kom ons ondersoek die drama bietjie verder. Daarna het hy vir Laban gesê, gee my nou my vrou, is die 7 jaar diens. Die tyd is verby. Ek wil nou met haar trou. Laban het al die mense van die omgewing bruilof toe genooi. Dit was 'n groot troue. Hoe was jou troue? Nadat Jakob vir die skelm Laban daarin herinner het, dat die 7 jaar verstryk het, is daar 'n groot bruilof gereël. Ek dink as hy stil gebly het, sy miskien nog 'n jaar moes gewerk het. Luister my kind, fluister Laban vir Lea. Ek wil hê jy met jouself soos Rachel verbom, wanneer ek jou by die kerk inbring, by die troue. Ons maak vir jou 'n dikkerige sluier, sodat Jakob nie sal agterkom, jy is nie Rachel nie. Lea bars in trane uit. Ag pa, dis 'n wonderlike gedagte. Dis al 'n paar jaar wat ek mal is oor Jakob. Ek sal nie omgee om sy vrou te wees nie. Maar pa, gaan daar nie konsekwensies wees nie? Vergeet die konsekwensies, my kind. Hier is 'n geleentheid vir jou. Ek weet, jy kry nie kerels vir jou, kom kuier nie, hier is veel man.
Ek praat met die lampie in die tyd van Jakob. Toe Laban verleer daar die aand met haar lang wit trourok by die kerk inbring, kon Jakob nie regtig agtergekom het tis Lea nie. Laban het ook gesorg dat daar so min olielampies uitgestal is en so flauw as moontlik brand. En arme Jakob was so opgewonde. Hy het nie net die fyn detail gekyk nie. Die ou skelm Laban het ook gesorg dat die lampies in Jakob se huis verwyder is. Daar was geen lampie daar nie. Hy kon nie een lampie aansteek en agterkom, dis Lea nie. Miskien ook vir Lea gesê, sy moet maak of haar keel seer is. So dat is haar stem haar nie so weggee nie. Ons weet nie al die details nie, maar sy slim plan het gewerk. Jakob het gedink, hy slaap, langs die vrou vir wie hy 7 jaar gewerk het. En die ander dag môre, daar was dit Lea, giftig met haar domme oë. Daarom het hy aan Laban gesê, wat het jy my nou aangedoen? Asseblief, skoonpa. Wat het jy my nou aangedoen? Was ek nie vir Rachel by jy in diens nie? Waarom het jy my nou dan bedrieg? My vriend, plaas jouself in Jakob se plek. Jy trou met 'n mooi vrou en die volgende oggend word jy wakker langs nie so 'n mooi vrou nie. Het Jakob op 'n slag gesê dat hy iemand anderste was? Ons gaan terug na sy bedrog met sy pa. Toe sy pa vir hom, wie sê hy, toe sê hy nie, ek is Jakob. Ek is Esau. Skus, ek is Esau. Presies wat hy gedoen het, kry nou terug. So Jakob kry terug wat hy aan sy pa gedoen het. Wat jy saai, sal jy maai. Ek dink Jakob het teruggedink. Arme Jakob, moeg en uitgeput raak jy aan die slaap met die droom van 'n beeldskone Rachel hier langs hom. Die volgende oggend word hy wakker met haar lelike suster met die dowwe oë. As dit jy was, my vriend. Sjoe. Ken die Kurdiese vrou van hierdie omgewing die verhaal wat lank gelede hier afgespeel het? Ek praat met haar Afrikaans, maar sy verstaan my nie. Precies wat Jakob en sy ma met Isak en Esau gedoen het, het Laban en Lea nou met Jakob gedoen. En Jakob gaan deur dieselfde emosies van bitter teleurstelling en vernedering wat die rei en sy pa gegaan het. En vir die eerste keer besef hy wat er pijn en vernedering hy hulle aangedoen het. Miskien is het goed as so 'n rampie jou tref om bietjie te kyk of jy nie ook aan iemand so iets gedoen het nie. Ek leer so baie lesse uit hierdie verhaal. Spreuke 20 vers 17. Kos wat oneerlik verkry is, smaak miskien goed, maar agterna sal jy klippe kou. Kan jy hoor hoe kou Jakob klippe? Kou ons klippe, omdat ons nie eerlik was nie. Is daar hoop vir die Jakobs, vir die Labans? Die kindertjies laat my dink aan Jakob en sy kindertjies wat ook hier gespeel het in hierdie omgewing. Daar was tyd dat Jakob gevoel het hy nie 'n dag langer vir hierdie skelm skoonpa van hom kon werk nie. Hy wou teruggaan na sy land toe, maar hy het gevrees dat Esau hom sou doodmaak. Jakob het lank oor hierdie saak gebid en toe 'n antwoord by die Here gekry. Lees gerus Genesis 30 om te sien wat 'n probleme Jakob met sy 2 vrouens en die 2 bywywe en die klomp kinders gehad het. Dit was 'n bekleier van die môre tot die aand. Arme Jakob! 'N mens kry die man uit jou hart uit jammer wanneer jy die gevolge van sy oneerlike dade lees. 43
En die man Jacob het buitengewoon uitgebrei en baie klein vee en slavinne en slawe en kamele en esels gehad. Nou wat is die sosiale implikaties as een vennoot te voorspoedig begint raak? Wat dink die kinders? Wat dink die kinders? Toe hoor hy die woorde van die seuns van Laban dat hulle sê, Jacob het alles geneem wat ons vadersin was, en uit wat ons vadersin was, het hy al hierdie rijkdom verwerf. Toe Jacob het met eens aan die aangezicht van Laban gesien, dat hy nie meer vir hom was soos gister en eergister nie. Die lyftaal van Laban was anderste. Toe sê die Here vir Jacob, gaan terug na jou vaderland, na jou familie toe, ek sal by jou wees. Hoe sou sy vrouens op hierdie nuus gereageer het? Toe antwoord Rachel en Lea en sê vir hom, het ons nog deel of erfenis in die huis van ons vader? Doen dan nou alles wat God jou gesê het. Anders al maar lekker as jou vrou partykeer saam met jou stem. Kan jy agterkom wat Rachel besig is om te doen? Sy het een paar probleempies gehad. Toe Laban achterkom dat Jacob en sy kinders stilletjies weggetrek het, het hy achtervolging ingehaal. Hy wil weet, waarom het hulle sy afgooikies gesteel? Nou, ek het daar so'n dik boek, my bibliotheek, Ancient Near Eastern Texts, ek praat sommer van Annette. En hierdie document werp interessante lig op hierdie gebeurtenis. Ek lees dit. Terloops, waarom het Laban naastiglik na sy gesteelde gooikies gesoek? Sy dochter het gesteel, hoekom soek hy daarna? Luister wat sê hierdie document. Documents found at Nuzi, is nabij Mosul, indicate in the patriarchal age the possession of the family's household gods, such as Laban had, guaranteed to their holder the title of their father's properties. Met ander woorde, die gooikies het Rachel in staat gestel om die alleen erfgenaam van alle paarse besittings was. Daarom het hierdie skelm Laban gesoek, waar is my gooikies? Hy het toe nie gekry nie, want sy het op een kameel gesit en vir pa gesê, ek menstrueer, ek kan nie hier afklim nie. Ek wou die ou oom vra of hy die story van Laban, sy voorvader, ken, maar hy kon nie Engels of Afrikaans praat nie. En my Arabies is power. Ek kan net sê shukran, wat beteken baie dankie, of inshallah as God wil. Jacob het toe al sy besittings by mekaar gemaak, en daar trek hulle. 3 dae later het Laban hom ingehaal en Jacob probeer dwing om na hom toe terug te kom. Want die man het vir hom geld ingebring. Dit was tydens hierdie ontmoeting dat Jacob van sy opgekropte gevoelens teen Laban ontslaag geraak het. Ons noem dit in sielkunde katharsis, katharao, om skoon te maak. Hy moes bietjie skoon maak. Hy sê vir Laban, maar ek dink hy het mooi gepraat. 20 jaar was ek nou by jy. Die skaap en bokkoeie het geen misdra gehad nie, en die ramme van die kleinvee het ek nie geëet nie. Wat die wilde diere verskeer het, het ek na u teruggebring. Het ek nie na u teruggebring nie? Ek moes dit vergoed. Van my hand het u dit geëis, of dit al bedags gesteel is, of s'nachts gesteel is. Ek was 'n man, wat bedags deur die hitte verteer is, en s'nachts deur die koue, en my slaap het gevlug van my oë. 20 jaar was ek nou in die huis. 14 jaar het ek u gedien vir u 2 dogters, en 6 jaar vir u kleinvee. U het my loon 10 maal verander. My psigiater vriend, jy het my vermaak, het ek u afgeneem by Haran, 2 van die inwoners. Dink jy dis goed om jou hart teenoor iemand uit te praat?
Dit hang baie af van wat gesindheid die mens dit doen. Wanneer Jezus mense bestraf het, het hy dit gewoonlik met tranen in sy oë gedoen. Nou, ek is nog nie op die punt nie, miskien is jy daar. 42. As die God van my voorvaders, die God van Abraham, die beskermer van Isaac, nie by my was nie, sou u my met leeande weggestuur het. 'N goeie bestraffing is, hoor. Maar God het gesien hoe swaar ek gekry het, en hoe hard ek gewerk het, en hy het verlede nag in my guns uitspraak gelewer. Dit is mooi. Dit was 'n goeie gesprek wat Jakob en Laban gehad het, want dit het op versoening uiteindelik uitgeloop. As Jakob nie gepraat het nie, kon hy vir die rest van sy lewe met hierdie ongemaklikhede teenoor Jakob, teenoor Laban rondgeloop het. Dit is belangrik dat ons met mekaar oor sekere dinge praat wat hinder, maar op 'n mooi manier. Dit het kwaai begin, maar versoenend geëindig. En dis die belangrikste. Matteus sê vir ons, as jy dis jou gawe na die altaar toe bring, en dit jou daar byval dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar, en gaan maak eers vrede met jou broer, en kom dan en bring jou gawe. As Jakob nie die kwesties tussen hom en Laban uit die weg geruim het nie, sou hy nie die volgende nag, die nag van benoudheid, oorleef het nie. En as ons nie sake tussen mekaar regmaak nie, waar ons kan, jy kan nie met elke ou regmaak nie, party mense wil net nie, weet ek nie of ons die komende tyd van benoudheid gaan oorleef nie. Kom ons gaan probeer om dinge tussen ons en ander mense reg te kry, reg te maak, sodat ons die vrede van die hemel kan geniet. Maar ek wil net sê dat jy gaan nie met al die pogings altyd slaag nie. God kon nie versoen met Satan en die engele nie. So aanvaar dat, alhoewel jy graag sal wil soen, dit nie altyd so gaan uitwerk nie. Dit hang van die ander party ook af. Volgende keer, wat het met Jakob se naam hier by die Jabok-rivier waarna jy kyk gebeur? Waarvan is Jakob se tyd van benoudheid 'n tipe? Wat leer Jakob se worsteling met die engel aangaande ons worsteling tydens die groot tyd van benoudheid wat kom? Liefdevolle Vader, dankie vir die verhale van die Ou Testament. Dankie dat jy ons deur al ons krisisse help. Mag ons bereid wees om te versoen. Maar as dit nie gebeur nie, mag ons aanvaar, dit gebeur nie altyd nie. Maar mag ons van ons kant af 'n mooi gesindheid openbaar. In Jesus naam. Amen.